Goeiedag na 12, welkom by Kuier Rapport Matriekklas 2021. Ons is nou amptelik by les 10 en ek is super opgewonde vir vandag se les. Vandag gaan ons 'n bietjie fokus op diagramanalise. Met ander woorde, ons gaan net werk deur 'n klomp diagramme vandag en 'n bietjie dit analiseer en dit is diagramme wat gebaseer is op DNS. Die kode van die lewe en ons almal weet dat DNS is die afkorting wat staan vir die oxyribonukleinsuur en ons almal weet dit is een van die twee nukleinsure wat ons het wat jou DNS sowel as jou RNS is. Nou, voordat ek gaan begin met vandag se les gaan ons net so kyk na ons vorige les en net kyk net of jy jou antwoordjies daar gewerk het. En in jou vorige les weet jy het ons twee scenario's gehad. En by die twee scenario's weet jy het ons bietjie gekyk na genetiese kruisings, die monoïbride kruising baie belangrik. En die eerste een praat hulle van by honde is grove hare dominant en gladde hare is resessief. Hoe weet jy is dominant en resessief? Want jy kan sien die hoofletter en die kleinletter. 'N Hond met grove hare word met 'n hond met gladde hare deel met ander woorde daar is die kruising, daar is die sterk genetiese kruising voor om die fenotipiese verhouding, nou hierdie woord is belangrik, die fenotipiese verhouding van die baba hondjies aan te en onthou 'n verhouding is wanneer jy getalle of iets skryf in die mees eenvoudigste vorm. Ok, so dan jy dit nou. So kom ons doen genetiese kruising 1 gevindig en dan gaan ons aangaan met vandag se les. So by genetiese kruising 1, hulle sê daar stel genetiese kruising voor op die fenotipiese, 'n hond met grove hare word met 'n hond met swak. Baie belangrik, kom ons kry die formaat. Net ons weet dit is jou P1, dan weet ons het jou fenotipe. Dan het ons jou genotipe, baie belangrik. Met ose. Dan weet ons het ons genetiese punt 4 wat ons het. Dan het ons bevrugting vind plaas. Dan weet ons het ons F1 baie belangrik en dan weet ons hierso ons het ons genotipe. En ons het ons fenotipe. En jy weet hierdie formaat moet jy uit jou kop uitken want dit is twee bonuspunte wat jy het net vir die formaat. Maar nou gaan ons toepas wat in die vraag is. Die vraag sê 'n hond met grove hare, reg? Word met 'n hond met gladde hare geteel. Selfs dit is om die fenotipiese verhouding van die babaetjies aan te toon. Maar wat hierdie vraag moeilik maak is as jy kyk na 'n hond met grove hare. 'N Hond met grove hare kan ook wees hoofletter H, hoofletter H, of het kan wees hoofletter, kleinletter. Weet, so hy kan of homozygoties dominant wees, of hy kan heterozygoties wees, want beide keer as hy homozygoties of heterozygoties, dan sal hy basis, soos het daar kan sê, grof wees, en die ander een sê glad. Die enigste manier vir hom om glad te wees, is wanneer jy twee resse sivaleer het. So dit is die enigste manier vir hom om glad te wees, so dit is baie belangrik. So die vraag is, dat jy moet nou basis genetiese kruising gaan doen tussen hierdie twee honde, maar nou jy moes in die scenario ingeprobeer wees om te kyk, as dit dominant is, resessief, so vanaf die eksaminator se punt se antwoord af, kan ek vir jou sê dat jy kon enige een van hierdie twee genotipes gebruik het, omdat beide is basis korrek, omdat die vraag sê nie vir jou spesifiek dat hy is homozygoties grof, of hy is heterozygoties grof. Die vraag is nie spesifiek nie. So ons gaan sommer die heterozygotiese een gebruik. So basies daar by die fenotipe, as ons het hoofletter, kleinletter, dan weet ons baie belangrik daar, ons sê grof kruis met glad. Kyk, dan ons sê ons gaan hierdie eentjie gebruik, so basies en glad weet ons is met klein, dan weet ons hierdie twee kom sit ons netjies in die blokke in. Klein, klein in die blokke, dan weet ons om van hulle gaan so lyk. So dan met my daad, en die genotipe is alles wat jy in die blokke sien, al wat ek in die blokke sien is dit, komma, aha, maar baie belangrik is die genotipiese verhouding. En met die genotipiese verhouding kan ek vir jou definitief sê dat hierso gaan jy een van hulle gaan basies wees grof en een van hulle gaan wees glad. Nou is die vraag, hoe het ek by die een grof, hoe het ek by die een glad uitgekom, baie belangrik, as jy kan sien, dan is 2 grof, dan is 2 glad, reg?
2, as ons nou die kleinste getal daar, 2 gaat in homself in 1 keer, die 2 gaan aan die ander kant ook in homself 1 keer, so daar is die eenvoudigste vorm 1-1, en daar is jou fenotypiese verhouding netjies uitgewerk. So dat is die genetiese kruising vir daar die 1. Die tweede 1-10, moes jy net die onvolledige dominantie weer eens, gaan veer jy jou jou antwoord uit, en dan begint jy weer vervorm, want het is een splinte nieuwe genetiese kruising, en dan deur in dit in te lees, sal jy dan basis by jou antwoord kan uitkom. Ok. Nou, hierdie gedeelte wat ons vandag gaan doen, wat DNS die kode van lewe is, dit is 18% van die vraagstel, 27 punte, so soos jy kan sien, is dit redelijk baie punte binne in die vraagstel in, en ons gaan net 'n klomp diagramme vandag analiseer, so wanneer jy ooit 'n vraag in die toetsing kry, wat gebaseer is op DNS, en daar is 'n diagram of 'n skets aangekoppel, dan wil ek hier dat jy moet onmiddellik elke byskrif ken binne in die sketsen. So wat is ons doelwitte vir die les? Aan die einde van die les behoort jy in staat te wees om diagram van DNS te interpreteer, baie belangrik, diagram van proteïensintese te interpreteer, baie belangrik. Ons weet proteïensintese, dit is die proses waardeur 'n proteïen gevorm word deur die proses van transkripsie en translasie. Ok, nou, dit is die eenvoudige skets wat kom uit die mind to gap it. En in die minded gap, ek dink baie van julle het nou hierdie skets al gesien al, ons weet dat DNS word gevind binne in die selkern in. As julle met my daar, jy kry ook bietjie DNS binne in die mitokondria, as julle met my daar, dan kry ook, aan die dit plantselle, sal jy ook DNS kry binne in die chloroplas, so daai is basis die ligging waar ons DNS kry. Nou, binne in die kern, binne die selkern in, weet jy dat basis, daar is twee proses wat daar plaasvind. Replisering vind daar plaas, dis waar DNS identiese kopie van ons self maak, sowel as transkripsie, dit is waar ons vanaf DNS af maak ons boodskapper RNS. Dit vind alles plaas binne in die selkern in. En daardie boodskapper RNS gaat nie daar bly, hy gaan uit die selkern uit en gaan hy na 'n spesifieke plek toe waar proteïensintese plaasvind en daai plek waar dit plaasvind staan bekend as die ribosoom. Maar onthou, uit die sitoplasma uit moet ons die oordrag RNS kry en dan kom die oordrag RNS na die ribosoom en dit is dan basis waar ons nou sien dat die aminosure word aan mekaar gekoppel deur peptiedbindings en op die einde van die dag 'n klomp aminosure saam wat die boublokke van proteïene is vorm dan die nodige proteïen wat ons nodig het. So dit is belangrik. So hier sketsie, jy kan die video pause wat jy wil, jy kan jou handboek gebruik, jy kan jou skryfboek gebruik, maar hier skets is belangrik omdat jy moet jou sketse kan analiseer, want wanneer jy jou sketse analiseer, dan is dit eintlik so dat jy die vraag kan beantwoord. So hier is 'n eenvoudige skets daarvan steen. Is daar sien ons 'n proses van plaas, proses wat daar plaas, sien ons 'n transkripsie. Hoe weet jy 'n transkripsie? Want ons kan basies sien boodskapper RNS word gevorm. Onthou by jou selkern het ons die kern membraan baie belangrik. Nou weet ons dat hierdie boodskapper RNS uit die selkern het gaan na die ribosoom toe. Hoe gaan hy uit? Daar moet gaatjies, daar moet spasies wees binne in die selkern en dit sal bekend as jou kernporee. Dit is waar die boodskapper RNS dan uitkom om na jou ribosoom toe te gaan. Baie belangrik kraakplaas is dat jy moet onthou dat by jou boodskapper RNS is jou stikstofbasis is altyd in groepies van 3. Want ons praat van basis van 'n kodon. So is altyd in groepe van 3. Maar by jou oordrag RNS is hulle ook in groepies van 3 en hier praat ons altyd van 'n antikodon. Want 'n kodon moet inpas by die antikodon. Dit is amper soos 'n legkaart tref. Maar wanneer ons kyk na DNS, praat ons nie van 'n kodon en van 'n antikodon nie. Ons praat basies hierso weer van 'n DNS 3-tal. So moet net nie daar die mekaar loop nie in terme van die vraag. So in DNS praat ons van 'n DNS 3-tal. In boodskapper RNS praat ons van 'n kodon en in oordrag RNS praat ons van 'n antikodon. Maar daar gaan geen kodon wees sonder DNS nie en daar gaan ook geen antikodon wees sonder 'n kodon. So wat baie belangrik daarso is dat transkripsie vind daar plaas as jou DNS, daar is jou netiese ribosoom. Jy sien ook met die ribosoom sien jy ook basies dat jou oordrag RNS gaan
inskakel by jou boodskapper aan is waar jy net staan, daar weet ons die proses wat met daar plaas en waar die proteïne eintlik gevorm word, staan dan nou bekend as translasie. So translasie vind baie belangrik plaas binne die sitoplasma in, maar spesifiek binne die sitoplasma binne in jou ribosoom. Dis waar proteïen sintese plaasvind. OK. So kom ons kyk 'n bietjie paar diagramme en analiseer ons dit om sodoende vir die antwoorde uit te kom. So vandag se les is daar nie baie notas omdat jy mos jou DNS in die begin van die jaar gedoen het. So jy het baie inligting rondom DNS. Vandag se les gaan net oor hoe interpreteer ons diagramme wat gaan oor DNS, die kode van die lewe. Ons eerste vraag in basis daar. Ignoreer die vraag, fokus op die skets. Deur net na die skets te kyk, kan ons al klaar byslik gee. Okay. Ek het nou pas nie gesê, dat jou selkering baie belangrik. Daar, ons weet rondom die selkering, by ons die keringmembraan. Ons kan die gaatjies daar sien binne die keringmembraan. Dit sal bekend as jou keringporee wat ons al pas oor gepraat het. Ons weet hierdie dubbele helix, weet ons sal bekend as DNS. Ons weet die dubbele helix draai los basis, dan gaan die DNS, 'n enkelstring van die DNS, gaan dan op basis die template gebruik om boodskapper RNS te vorm, dan proses dan bekend as transkripsie. Hierdie B het ons al praat, dit is boodskapper RNS wat gevorm is deur transkripsie, en hy gaan nie daar bly, hy moet gaan na 'n organel toe. Die organel weet ons is in die sitoplasma, dit sal bekend as jou ribosoom, want dit is waar proteïen sintese plaas vind. So in die skets is daar nie baie nie, ons weet net na 'n organel toe, ribosoom toe, boodskapper. Hoe weet jy dit is RNS? Want binne die skets kan jy duidelik sien daar is uraseel, onthou nie. DNS het nie uraseel nie, RNS het uraseel. Is almal met my daar? Dan ook baie belangrik, ons weet mos van timien, gaan altyd met adenine en guanine, gaan altyd met sitosine, dit is in DNS. In. Maar in RNS weet ons mos is ongepaarde basisse van hulle is nou in codon en antikodone, en dan weet ons daar gaan jy nou geen timien meer kry, en ons praat nou van uraseel. Kyk, baie belangrik, ons kan kyk nou daar, deur net jou skets te kyk, analiseer, kan jy outomaties die vraag beantwoord. Gee by skriftige struktuur A, B en T. Kom ons kyk daar. Wat sal A wees? Afkering membraan. Wat is B? B is boodskapper RNS. En wat is T? T sal wees jou DNS. Reg, want jy kan sien jou DNS is nog in 'n pragtige netjiese dubbele helix. Noem een funksie van molekule D met antwoorde. Wat is die funksie van DNS? Soos die DNS het so baie funksies, maar die hooffunksie van DNS ons weet baie belangrik. DNS, dit dra oor erflike inligting, baie belangrik. En dit dra basies die kode wat nodig is vir voldoende proteïen sintese. So dit is basies jou funksies van die DNS. Watter gedeelte van proteïen sintese vind by een plaas? So nou moet jy gaan kyk. So as ek by 1 sien, dan sien ek hierso DNS het nou RNS gevorm. Hoe weet ek dit is RNS? Want ek sien uraseel daar, dit is nog steeds in die selkering in. So dit is outomaties, weet jy dat dit is transkripsie. Baie belangrik is binne die selkering vind daar twee prosesse plaas, en dit was nou in die Junie eksamen was dit gevra. Twee prosesse vind plaas in die selkering, en die twee prosesse is replisering, is wat DNS identiese kopie van homself maak, sowel as transkripsie. Translasie is buite die selkering, dit is binne in jou ribosoom binne die sitoplasma. Dan noem die tipe proteïene wat by die proses genoem in vraag 2.2.3 beheer. Nou baie belangrik wat jy moet weet is wanneer ons na die vraagstel kyk, reg? Dan fokus ons op die eksamenriglyne. So baie van julle wanneer julle studeer, dan gebruik julle byvoorbeeld baie ou vraagstelle, julle gebruik selfs die nuwe vraagstelle. Al wat ek vir jou kan sê van klaar is dat jy moet soveel as moontlik vraagstelle deurwerk, want hoe meer vraagstelle jy deurwerk, hoe meer is jy eintlik besig om jouself voor te berei. Reg. So daar kyk ons dan die stole toe, identifiseer organel C, organel C ons weet dit is waar die hele ding rig, dis waar die proteïene eintlik gevorm word, en dit is dan basies jou ribosoom. Dan noem baie belangrik, kyk die vraag, noem en beskryf. Jy kan nie net noem nie, jy moet ook beskryf. So jy moet eers noem en beskryf die gedeelte van proteïen sintese wat 'n organel C plaasvind. Nou onthou, proteïen sintese word opgedeel in twee gedeeltes, twee fases, transkripsie en translasie.
Nou by organel C, dit is waar translasie plaasvind. Nou in hierdie opsie moet jy nou translasie moet jy nou gaan beskryf en jy sal nou klaar weet wat translasie is, want translasie vind binne die ribosoom plaas. Maar die belangrike groot in translasie is dat wanneer jy dit leer, moet jy seker maak dat jy jou eksamenriglyn raadpleeg, dat jy nie die handboek formaat van die antwoord raadpleeg, maar dat jy netjies die antwoord beantwoord volgens die eksamenriglyn. En ons weet baie belangrik is dat die oordrag RNS dra een spesifieke aminosuur en die spesifieke aminosuur word gebring na die ribosoom toe. Wanneer jy by die ribosoom is, weet ons dat die boodskapper RNS kodon gaan basis nou komplementeer wees aan die oordrag RNS se antikodon. Sjulle met my daar. En wanneer dit gebeur, weet ons dat die oordrag RNS bring nou die spesifieke aminosuur na die ribosoom toe, dis belangrik. En dan weet ons dat die aminosuure wat nou daar is, word nou verbind aan mekaar deur peptiedbindings om sodoende vir ons die spesifieke proteïen te vorm. Spesifieke aminosure maak 'n spesifieke proteïen. Indien daar verandering kom binne in die samestelling van die aminosure, dan gaan dit by einde van die dag lei tot 'n verskillende proteïen. Dit is 'n vraag wat ons gaan doen wanneer ons kyk na mutasies. Kyk, en daar is netjies deur hom gewerk. Toepassing 2 weer eens diagram. Jy ignoreer jou vraag eers, jy kyk na die diagram. In die diagram kan ons basis, dis die diagram van vroeger, en daar kan jy net gaan byskrif te gee, deur net jou byskrif te gee. Ons weet M is DNS, reg, want jy kan sien hy is in sy dubbel helix. En kan ek al klaar vir sien, is boodskapper RNS, reg, dan sê jy hier by Z, kyk gaan jy by Z, hulle sê daar, dit is 3 stukse basis op oordrag RNS, en jy weet dit is 'n kodon, reg. Dan praat hulle hier van O, maar agterna gaan jy gaan kyk hoe die vraag gevra word, omdat jy kan sien hierso, dis basis hierdie gedeelte wat nou uitgekom het, so basis kan ons nou daar sien, dat dit is basis jou oordra, jou transkripsie, wat daar plaasgevind het, baie belangrik, dan sien ons hier by P, onthou, elke oordrag RNS bevat 'n aminosuur. So, elke oordrag RNS bevat 'n aminosuur wat hy dan nou gaan bring na die ribosoom, dit baie belangrik. Dan sien jy ook, hulle praat daar van 3 stukse basis hier by X, baie belangrik daar, en dit sal dan nou wees jou antikodon, wat is 'n kodon in DNS en is 'n antikodon in RNS. So, daar is my kardinale belangrik dat jy die skets interpreteer en nou kan jy gaan, en nou kan jy die vraag gaan doen. Nou as jy hier dan toe gaan, identificeer komponent M en organel R. Komponent M, organel R, so die komponent M is DNS, en organel R, dis wat alles vir die waarde proteïens in die einde plaas, dit is dan jou ribosoom. Skryf die volgorde van die eerste 3 stukse basisse op die DNS te neer, wat op die vorming van Z gelei. So ons gaan kyk waar Z. So as dit RNS is wat UC A is, uracil, cytosin en adenine, dan weet ons in DNS, weet ons adenine is met timine, baie belangrik, cytosin is met guanine, en baie belangrik, uracil is met adenine. So jou antwoord daar sal dan wees het A, G, T, baie belangrik, so daar is ons by die antwoord uitkom. Noem die deel, die fase van proteïensintese, en ek het wel gesê dat proteïensintese bestaan uit 2 dele uit 2 fases uit, dis baie belangrik, wat by O geïllustreer word. So by O kan ons duidelik sien daar, so wat daar plaas in oordra aan boodskap en RNS as gevorm, so dit is transkripsie. Onthou, binnen die selkering vind daar net 2 prosesse plaas, transkripsie, baie belangrik, en replisering. Dan, hierdie tabel is tabel wat die graad 12 baie keer mee sukkel, omdat die tabel van jou verwag om te interpreteer. Nou wat ek gewoonlik vir die graad 12 verduidelik is dat jy moet eers gaan kyk wat gee hulle vir jou binne in die diagram. Want vanaf dit wat hulle vir jou in die diagram gee, dit stel jou dan nou in staat om basis die vraag te beantwoord. So, as jy kyk na hierdie tabel, wat hulle vir jou in die tabel gee, hulle praat hier van basis 3 in D en S. So dit is D en S. En jy weet dit is D en S wat jy kan vir timine as en daar is geen uracil, baie belangrik. En daar is die naam van die aminosuur. Nou die eerste vraag is, met verbinding
verwijzing naar die diagram in 2.2 en die tabel in 2. So met alle woorde, diagram en tabel gaan hand in hand. Jy kan die vraag beantwoord sonder die 1. So as ons hiernaar kyk, noem die aminosuur gemerk P. So nou moet jy terug gaan na P, toe daar's P. Ok, jy sien wat P. P is een antikodon, want het is een oordrag RNS, is uracil, guanin, uracil. Reg. Wat gee hulle vir jou in die blok? En hulle gee vir jou DNS. So jy moet nou hierdie antikodon, moet jy dit vat na jou kodon toe, en vanaf jou kodon af moet jy dit vat na DNS. Hoekom na DNS? Want die tabel praat van DNS. So, as ons nou wil so, dan sien ons dit is uracil, guanin, uracil. Uracil, guanin, uracil in een kodon vorm of boodskap in RNS aan huile woord adenine, cytosine, adenine. Julle met my daar? Maar binne in een DNS word die adenine, cytosine, adenine word nou basis timine, guanine, timine. So dit is TGT. So ons moet gaan kyk waar in die blokkie sien ons vir TGT. Dan sien ons TGT as jou trionine en daar het jy by jou antwoord. So die vraag wat hulle jou gevra het, hulle het nie jou gevra wat is die kodon nie, hulle het nie gevra wat is die antikodon nie, hulle het nie gevra wat is die basis 3 tal nie, hulle het gevra vir 'n aminosuur. En wanneer die vraag is dat wat is die aminosuur se naam, dan soek hulle 'n naam. En in hierdie geval kon jy nie net geraai wat is die naam. Jy moes basis daardie antikodon, moes jy eers 'n kodon gemaak het, en dan moes jy dit DNS gemaak het, om so doende by DNS in die tabel uit te kom. Dan sê hulle, gee die basis volgorde van die molekule gemerk. Q, so kom ons wat ek gewas, Q, so, in mRNS is dit GGC, guanin, guanin, cytosine. So die antikodon van guanin, guanin, cytosine gaan wees cytosine, cytosine, guanin. So in hierdie geval gaan dit wees CCG, of ja, in Afrikaans kan jy gesê dit SSG. En so hulle vra vir die basis volgorde. So daar gaan ons nou letters skryf. Die basis 3 tal, die antikodon, die kodon. So daar gebruik ons nou letters. Okay. Wat is die naam van die 3 tal? Die aminobase wat vir elke aminosuur kodeer. Met ander woorde, wat doen ons 3 stikstofbasisse? TRNS basisse wat vir aminosuur kodeer. Wat doen ons 3 op TRNS? Baie belangrik, ons noem ons 'n antikodon. As die boodskap van RNS is, noem ons hom 'n kodon. Dit is belangrik. Dan, beskryf hoe die samenstelling van die proteïnmolekule verander as die basis volgorde by X, UGU, in plaas van UCA is. So, as jy vir UGU vat, dit ons UGU as ons nou trionine. Nou, as UGU dan moes gewees het, UCA. Dan beteken dit UCA sou dan geword het in 'n kodonvorm, sou UCA gewees het AGU. En AGU binne in 'n DNS se opset. So as ons vir AGU het, gaan ek gewoon net hier so gaan kyk, maar nie daar nie. So AGU in 'n DNS opset gaan dan basies beteken dat jy gaan sit met 'n ander aminosuur. Reg. En 'n ander aminosuur gaan op die einde van die dag beteken dat die proteïen gaan verskillend is. So ek wil jy moet net bietjie dieper in, as jy kan die video kan jy pause hierso om so doende by jou antwoord uit te kom. Ons sal vinnig daarna kyk en ons vinnig in ons volgende les. Ons volgende toepassingsvraag is toepassing 3. Weereens het jy 'n diagram en vanaf die diagram moet jy by jou antwoordies kan uitkom. Gee byskrifte van molekule 1, molekule 6, bla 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 en so gaan dit aan. Wat het ek vir jou geleer? Baie belangrik, ons onthou jy kan kyk na die vraagies, dis baie belangrik. Maar ons maak ons lewe vir onsself maklik en ons is maak seker ons kan die skets byskrifte gee van vanaf die byskrifte af die verstaaning rondom die byskrifte sal die vraag kan beantwoord. So as ek net dan kyk in daardie klas en dit is organiaal iewers, ons sê sal seker wees in die somjaar
drie basisse boodskap en hoe weet ons dis boodskap daar is ons in die basis sien, dit is die enkel string daarso, dan sien ons basis, daar is groen, valien, serien, as jy die name hoor, jy sien, dis allemaal voorbeelde van aminosure, waar kry jy die aminosure? Kry die aminosure op jou oordragarm is, baie belangrik, en dan weet ons hier, hier dat is jou oordragarm is, ons weet hier nummer 1 is jou DNA, wat jy sien, hy draai los, baie belangrik, dat sien jy hier soos een string wat gevorm word, en dan sê daar is boodskap in armes, en ons weet die boodskap in armes gaan deur die kern van die baan toe na die ribbel, so moet jy wat, dit is wat voor die synthese plaas word. So dat jy net die skets te kan kry, nou kan jy jou vraag gaan beantwoord. Baie belangrik hier, so ek wil net fokus op vraag 2.3.3, want dit ook het die ou vraagstel het, so die ou vraagstel het jou ons om te studeer. Beskryf translasie, nou transcriptie is die lang een wat amper identies as aan repliseren. Maar as ons kyk na translasie, en daar ons het in so pas translasie die vorige vraag gedoen, waar ons gesê dat basis onthou jou oordragarm is met die aminosure wat aan die ribosoom toe kom. So kyk daar is 'n 4 punt en dan moet jy dit alles kan beskryf. Onthou jy gebruik weet samen riglyne. Kyk, kom ons kyk na toepassing 4. Toepassing 4 is 'n baie interessante vraag. Omdat die vraag net sê nukleïnsuur en jy weet dat's twee tipe nukleïnsuur. Dit is DNA en dit is RNA. Nou is my vraag aan jou, wat sou jy nou sê is hierdie nukleïnsuur hierso? Wat dit bietjie maklik maak of moeilik maak is vir dit as jy kyk na die skets dan sien jy dat daar sitosien. Maar jy weet sitosien is in DNA sowel as RNA. Reg. Maar wat jy hier kan sien, is jy kan letterlik sien dat daar is 'n dubbele strou, dis wat jy kan sien daar. Jy kan ook sien die swak waterstofbindings wat daar is tussen die twee stiksobasis. En onthou net, die boublokke van DNA of die boublokke van nukleïnsure weet ons mos staan bekend as nukleotide. So hierdie nukleotide wat jy hierso sien, elke nukleotied bestaan as 'n fosfaat groep uit. Het bestaat uit suiker uit, en ons weet, daar is twee type suikers, met DNA is die oxyribose, met RNA is die ribose. Dan bestaat het ook uit een stikstofbasis uit, DNA is sy vier stikstofbasis, RNA is sy vier stikstofbasis, wat te min vervang word die uracil by RNA. Maar dan het ons ook die swak waterstofbinding, swak, hoekom? Want dit breek gedurende die proses van replisering, wanneer die twee stinge van mekaar af losgerits word. So, baie belangrik hierso, jy kan nou self jy sags, dit is DNA vir die volgende rede, sommer 1, jy kan sien dit is in die dubbele string, baie belangrik, en jy kan ook sien die swak waterstofbinding stap. Noem twee plekke in die selle waar jy hierdie, waar kry ons DNA, onthou die ligging van DNA, en dit het die verlede jaar baie in diepte gedoen in een van die lesse van 2020, en ons weet dat, maar in hierdie geval kan jy nie praat van die kloroplas, want onthou die selle het nie kloroplas nie. Kloroplaste kry ons net binnen plantselle in, en in hierdie geval kan jy net twee antwoorde noem, en dit is in jou selkering, of jy kan sê binnen die mitokondrium. Dan, identifiseer gedeelte 1, en hierso basis, baie kere doen hulle dit. Hulle sit jou klompietjie saam, maar jy weet mis nou, as jy een fosfaat, en jy sien die suikermolekule, en jy sien die stikstofbasis, dan weet jy mos al drie dit saamgee vir jou nukleotied. Dit is baie belangrik. Stikstofbasis 3, ons weet, sitosien gaan altyd met guanien, so nummer 3 gaan wees guanien, baie belangrik daar, molekule 5 is jou fosfaat, binding 2, wat verbind die twee nukleïnsure met mekaar, baie belangrik is jou waterstofbindings. Wat is die natuurlike vorm van DNA? Ons weet, dit is 'n eenvoudige vraag van ons doen het heeltyd. Natuurlike vorm van DNA is 'n dubbele helix. Baie belangrik. Kyk, noem die proses wat dit is hierdie molekule. So wat is hierdie molekule? Dit is DNA. So hulle vra, noem die proses wat dit is hierdie molekule 'n kopie van homself maak. En dan word die DNA maak 'n kopie van homself en daai proses staan bekend as replisering. So daar het ons netjies gewerk deur daai vraagie. Die volgende vraagie toepassing 5 is waar jy nou moet interpreteer, baie belangrik. Die diagram hier onder toon die volgorde van stikstofbasisse van 'n DNA strand, en ander wat jy weet is in DNA. Hoe weet jy ook is in DNA? As jy kyk na hom daar, dan
sê jy daar stimming, want stimming word net gevind in deur en S. Skryf die boodskap raad is kodon volgorde vanaf die DNS volgorde ek wil leer, van links na rechts. Baie belangrik graad 12, jy moet instructies volg, dis van kardinale belang. En in hierdie geval weet ons, as jy moet skryf van links na rechts toe, moet jy nou hierdie DNS pad na boodskap aan en S toe, dan weet ons AAT gaan word binnen in DNS gaan AAT word, U-U-A, ons het ook daar net geskryf, G-C-A gaan word C-G-U, en A-G-T het ons gaan word U-C-A, en daar het jou netjes oorgeskakel na boodskapper aan en is. Ok, volgende vraagie, gaan so bietjie dieper in, dit is eintlik gekoppel aan die vorige een, die diagram het ondertoon die antikodons. Waar kry ons antikodon fraktasie? Antikodon kry ons op die oordrag RNS, baie belangrik, van 9 verskillende oordrag RNS molekules, wat elk 'n spesifieke aminosuur dra. Met ander woorde, dit is jou antikodon, baie belangrik daar, en hierdie antikodon kry ons op die oordrag RNS, en dit het 'n spesifieke aminosuur. Nou, vanaf die diagram hierdoor, kies en skryf die aminosure. So as hulle praat van aminosure, dan soek hulle die CAA of CCC nie, hulle soek die naam van die aminosure. Onthou, dit is 'n eksamenwenk. Vanaf die diagram word kies en skryf die aminosure in die korrekte volgorde, wat vir die basisvolgorde van boodskap RNS, wat hier ondergetoon word, benodig word wanneer dit van links na rechts gelees word. Kyk, so as ons het vir A, U, G. Recht? So A en G weet ons, die A, U, G weet ons, maar ons om van omskakel gaan hy wees U, A, C. So ons gaan kyk waar is U, A, C. So as ek in die blok kom kyk, U, A, C, dan eers hier gaan wees met jou ding. So dat is jou eerste aminosuur. Kom aan. Volgende is U, G, G. U, G, G gaan word A, C, C. So waar is A, C, C? Tryptofaan, so as jou volgende aminosuur. Volgende een gaan wees GUU, GUU gaan word CAA, en CAA is wat? Lien, en daar het jou 3 negeskip, en daar het jou 3 punte. Kyk, ons gaan nog eniekie doen, en dan dink ek met allemaal hierdie verskillende toepassings, onthou jy moet kan ontleed, jy moet kan analiseer, om so doende by die antwoord uit te kom. Volgende een, weer doen sal hy wees op die 6, en dan moet hulle jou weer diagram die onder 20 gedeelte van die is molekies in die nucleus, die selkering, net voor selverdeling. Ok, so ons weet die selverdeling wat hulle mondelik hierna verwijs is, wanneer ons kyk na jou met posse. So in hierdie geval identificeer die dele van nummer 3 en 4. So dan moet jy gaan kyk, wat is 3, wat is 4? As ek kyk na 3, hier so dan kan ek jou sê 3 gaan wees die oxyribose, recht, syker. Hoe weet ek, dis die oxyribose, want dis in DNS, dat is in vitamina. En dan nummer 4 sal ek dan basis sê, dit is my fosfaat, want dis die cirkel, dit het ook so netjes. Dan die stikstof basis genommer 1 en 2. Nou, onthou in DNS replicering, alles wat jy in jou linkerkant sê, dit is een replica aan jou rechterkant, omdat DNS een identiese kopie van homself maak. So as jy nie so heet, thiamine, adenine, guanine, en jy gaat om in die andere kant het adenine, thiamine, sitjes, en dan beteken, hierkant moet jy precies dit so gaan oor repliseer, omdat repliseering is iets wat hier is, identiese kopie van homself maak. So, die volgende vraag verduidelik waarom die diagram die woord repliseering is, en die transkripsie voorstelling, ons allemaal weet, baie belangrik net kyk daar, so dit kan die transkripsie wees, want met transkripsie is daar geen thiamine. Dit is van kardinale belang. En onthou, by transkripsie, beide stringe dien nie as in die plaat. Jy gaan net een string gebruik as in die plaat, om so doende by transkripsie uit te kom. Toepassing 7, daar is een lieflike vraagie, daar is hulle praat van een nucleus membraan. Ek het jou gesê, maak jy dit jouself makkelijk, en dan praat jy met basis van een kern membraan, kern puree. Dit is woorde wat baie makkelijk is om te gebruik, en daar basis moeilik jou, terwijl ek nou dier die ander slaas gaan, gaan in die skets in, interpreteer die skets, en dan probeer jy die vraag beantwoord. So jy gaan hierdie een op jou eie doen, toepassing 7,
Jy gaan selfs hierdie een toe op jou eie doen weer eens en dalk binne die tabel en jy gaan kyk waarna verwys hulle. Hier praat van TRNA's antikodone, jy moet dit terug hier lê daarso en dan gaan jy selfs kyk na toepassing 8, want die toepassing 8 is in my van kardinale belang dat jy gaan fokus op die verskillende dele hierso en hier net dat dit essensieel as boodskapper RNA daar sy oordrag RNA so basis as jy dan nou het hier die vermoe om die vraag te beantwoord. Die laatste ene is toepassing 10, het een ou vraag schrijf, want weer eens, jy moet die werk verstaan, die werk en op soortdoende die vraag uit te werk. So graag toe, wanneer jy in die toetsing een diagram krijg wat gaan oor DNA's, probeer om die diagram eers te analyseer, kyk na die vraag en dan soortdoende kan jy die vraag beantwoord. Dis les 10, ek is super excited vir les 11, kyk baie mooi na jouself en sien ons mekaar in die volgende les.